Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam, waar ons kyk na eienskappe van die stem van die Here. Hoor wat sê Openbaring 3 vers 19. Ek bestraf en tig elkeen wat ek lief het. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Hier is vir jou 'n belangrike eienskap van die stem van die Here. Dis 'n leersame stem. Dis 'n stem van 'n onderwyser, van 'n pa, van 'n ma, wat 'n kind leer, ernstig met 'n kind praat oor die lewe. Daar is 'n gedeelte van God se stem wat ek kan amper sê ligtelik is, liefdevol is, iets is van bevestiging, bemoediging. Dis 'n fantastiese stem om te hoor. God is lief vir jou, jy is my geliefde seun en ek's by jou en ek's saam met jou. Maar daar's ook hierdie ander eienskap van sy stem. Sy ernstige stem. Stem wat jou oproep tot groei, tot verandering, tot verbetering. En ek en jy moet kan onderskei wanneer ons hierdie stem hoor, dan is dit 'n liefdevolle vader wat met sy kinders praat en sê, pas op, moenie daai pad stap, moenie dit doen nie. 'n waarskuwing van liefde, 'n lering, want dit gaan seer wees, dit gaan pyn bring. Ek en jy moet kan onderskei. God se stem is nie net altyd die sagte, liefdevolle stemmetjie van alles is okay nie. Daar is 'n stem wat jou waarsku, wat jou leer, wat jou opvoed, wat jou 'n disipel maak. Kom ons bid dat ons sal kan onderskei en mooi hoor wanneer die Here ons waarsku in ons lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U 'n liefdevolle Vader is wat na ons lewens kyk en sien die pad wat ons stap en dan met liefde kom praat in ons hart, 'n waarskuwing gee, 'n ernstige stem gee, 'n omdraai stem van 'n tyd om te kies. Kies lewe, kies gehoorsaamheid, kies liefde, kies genade. Here, mag ons dit duidelik hoor wanneer U met ons praat en ons waarsku in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.